Maslow se behoeftehiërargie is 'n sielkundige teorie wat menslike behoeftes in 5 vlakke organiseer, wat wissel van basiese tot hoër orde behoeftes. Dit dien as 'n raamwerk vir die begrip van verbruikersmotivering deur te verduidelik hoe individue hul behoeftes prioritiseer en hoe besighede dit effektief kan aanspreek. Fisiologiese behoeftes, basiese behoeftes soos kos, water, skuilings en klere is noodsaaklik vir oorlewing. Verbruikers prioritiseer die bevrediging van hierdie behoeftes. Besighede bied bekostigbare, noodsaaklike goedere en dienste soos kruideniersware en behuising. Veiligheidsbehoeftes, verbruikers prioritiseer veiligheid nadat hulle aan basiese behoeftes voldoen het. Maatskappye in die versekerings-, sekuriteits- en gesondheidssektore voldoen aan hierdie vraag. Vertroue en betroubaarheid verhoog handelsmerk aantrekkingskrag. Sosiale behoeftes, die begeerte na behoort, verhoudings en aanvaarding deur ander. Verbruikers word gemotiveer om met ander te skakel en sosiale validasie te verkry. Handelsmerke gebruik emosies, gemeenskapsbou en sosiale tendense om aan hierdie behoeftes te voldoen. Voorbeelde sluit in sosiale mediaplatforms, mode en groepaktiwiteite. Agtingsbehoeftes, mense verlang na selfbeeld, erkenning en respek. Produkte wat selfwaarde en sosiale status verhoog, word gesog, soos premium handelsmerke en luukse items. Selfverwesenlikingsbehoeftes, mense soek groei, selfuitdrukking en die verwesenliking van hul potensiaal. Hulle word aangetrokke tot ervarings en produkte wat by hul passies pas. Maatskappye bied aanpassing, ontwikkelingsinstrumente en unieke ervarings om aan hierdie begeertes te voldoen, soos reis en onderwys. Kritiek op Maslow se teorie, gebrek aan buigsaamheid, mense mag behoeftes anders prioritiseer en sommige hoër orde behoeftes kan nagestreef word voor laer orde behoeftes. Kulturele variabiliteit, die hiërargie veronderstel universele toepaslikheid, maar neem moontlik nie rekening met kulturele verskille in die prioritisering van behoeftes nie. Oorvereenvoudiging, verbruikersmotivering is kompleks en word beïnvloed deur verskeie faktore bo en behalwe 'n lineêre progressie van behoeftes. Maslow se hiërargie van behoeftes bied 'n nuttige raamwerk vir die verstaan van verbruikersmotivering, met die klem op die progressie van basiese oorlewing tot persoonlike vervulling. Hoewel dit waardevolle insigte vir bemarkers bied, beklemtoon die teoriese beperkings die belangrikheid daarvan om individuele en kulturele verskille in ag te neem in die aanspreek van verbruikersbehoeftes.